Red Gebed van Steve Hofmeyr. Die liedjie is in E-majeur geskryf. Daar was twee minieure wat voorkom en gedurig deur gaan voorkom deur die liedjie. Dis 'n G-kruis minieur wat jy op die 1ste, 2de, 3de, op die 4de fret gaan kry. En 'n F-kruis minieur wat jy op die 2de fret gaan kry en wat dan gaan na E toe. Ek speel met 'n capo op die 1ste fret. Jy hoef nie 'n capo te gebruik nie. Ergens gaan jy nog 'n A hoor. Dit is meer in die refrein en 'n B. Party liedjies moet mens bietjie meer na die woorde luister. Dis altyd goed. Ag Here, sien ons syne. Ons is so verlore hier. Ons spore dwaal oor duine. Ons voete hou, maar ons harte brand soos vuur. Ek staan by die soldate, maar ons loop in sirkels hier. U ken ons koördinate. Kom haal my dan as u dink my tyd is hier. Ek het 'n klein gebed na 'n groot adres. Ek het Jona 2 vers 4 tot 6. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Ek het 'n instapkaart na die koningshuis, gevind aan die voet van die Seun se kruis. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Want dis al wat ek nog het. Ek is oorgewig aan sonde en te lig gevind vanaand. Ek bied u al my wonde, dat genade alles wat ek nog verstaan. Ek het 'n klein gebed na groot adres. Ek het Jona 2 vers 4 tot 6. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Ek het 'n instapkaart na die koningshuis, gevind aan die voet van die Seun se kruis. Ek het 'n red gebed, is dit al wat ek moet hê? Want dis al wat ek nog het.